Ik heb hier wel de man van de dag. Apa nou? Ik is eentje vast van wijk 7. Ik denk ik is een veteran. Baik, das ist nett. Also hier Dat is de posters aan. Staying in the Veterans house in the Parkdene. That is number 2 Main Street. Staying there. Causa. Ik is Monica en Ningi. Maria Boysen. Lea Honor. Ik weet 8. Veterans. das. Sa en. Ay là nó wala ka man diya kay play iso. E ka pan ada Mandela ikong. Kita ka apen Amen. taga nauno ka. Kuat bagay na masya ka tuwa. Okay. Het Leon Chase. Ja, Het is Eric Kubon van de ANC is een Parkdene die week 8. Kom maar lang al met de ANC van Kleinse. Ik was eerst een member van de PRC en de Gabrinet. Toen kwam ik in George. Toen heb ik bij haar gewerkt. Kom shop steward op ANC. Chairperson. Ik ben nog steeds een ANC member. Ik is Marius Wijs. Kom al aan met die aanzien van het klein tikje. Maar het zo baie dingen veranderd. Maar ik heb nog nooit besluit om van die aanzien al weg te wijken. In onze gemeenschap, burgemeesters, het gekomen en gegaan. Aanzien groot geraakt. Maar hier staan ek nog altyd vir die naam en die saak van die ANC. En ek is so bly vandag dat ons 'n ou gekry het. Uit die parlement uit. Jammer is ons ek het nie geweet daarvan nie. En dan het my vriende van die Wykkamp gekom. Hier was meer mense vandag hier gewees, maar ons het sou weet nie. Want ek het geweet van die komsie. My komrade sê my, Mr. Angie. Sy sê jong, die mense het 'n bietjie. En weet ek het so bly. Ik heb dus blij om niet te weten. Ek het bly. Maar jy laat die woordigheid hier. En ek dink as ons bewus was, dan sou we meer mense vandag hier gewees het. Maar dieselfde bloed in hulle are gaan. Maar ek sê ons waardeer julle koms vandag hier na Parkdene in George. You know, our democracy is only 30 years old. And we have our biggest challenge in our democracy is infiltration from within. Apartheid reactionary forces want to continue to divide and rule us. So if your generation, if our old comrades that knew the apartheid struggle is gone, then the young generation won't understand it and will be easy to be sold for a dime or easy to be sold out, and then we won't be able to consolidate our democracy and our freedom that our generations have fought for. There is a lot of people in the ANC that is careerists, that is askaris, that is captured, that are self-interest, that are not servants of our people. Also, we must get rid of the weed, the onkruid in the ANC. Met die wortels en al. Now, comrades, this movement, this African National Congress, belongs to the people, al ons mense. And we must jealously guard that, comrades. Now, you have a memory and experience of a good ANC. You've also demonstrated that you have worked hard. I hear your plea, I hear your passion, but you know what I'm also hearing? You're saying to me, this is what we must do. Plead. You're saying to the local leaders,
Now, I would take it back to the local leaders. I would also take it back. But I think also, we must also acknowledge that our structures on the ground is weak. As hier structure gevisit, 'n branch hier gevisit, en nie 'n conference branch. As hier 'n branch gevisit, but nou die chair and the secretary can saam staan and we can work together, and there was a veterans league, and that, then there's organs of people's power. Remember, ons het geglo, even in the apartheid days, street committees, M-plan, people's power, people's courts, people's education. Ons moet teruggaan na daai comrades. And you must be the mentors, the educators, or the say each one teach one. Ons kom nog van daai generation that remembered, comrade. You remember. Now, you are pleading now, get things right, get the house in order. And we hear you. You know, in the past, mense was nie so selfish, man. Because what happens now, ons het almal gehelp. Almal het 'n pot gemaak. We gave the money to the gogos and say, okay, here's a bietjie geld, but stretch the money for. Nou wil ons almal net KFC eat. En nou wil ons net gou maak. En as die coordinated is, dis te veel chiefs in die lyne. Die geld kom so, dan vat ek 'n stukkie en dan as dit afkom, then it's not getting to the people. Yeah, een bootjie in die pak. So, comrades, we must remember the times when we used to do things better. Now, I also want to encourage all of you as leaders, stay in the ANC. Comrade Eric, you know what? Ek sal nie mind as jy nou 100 Erics train, young mense train. Because we also don't want your skill anti-ANC to go away. You see, you got influence, you got institutional memories. We must come back here, comrade. Yeah. We must come back here. I give my assurance. Net soos last keer I took the DSG to Nova Park. Die DA het vir my gesê Nova Park is no-go area vir die ANC. Ons was 2 keer daar. Ons het 'n groot meeting gehad met al die anties wat hulle kinders verloor het in die gang violence. We had a meeting with all the mothers that lost their children in the violence and the killings. I promise you I will come again. But this time it's not in and out. We'll organize it properly. We'll do a function, we'll do an event, we'll organize it properly. Whether it's with the Veterans League, it's a promise. You can keep me to that. Whether we do some activity where comrades, sometimes we are so victim, we also sometimes abused that we can't be able to see ourselves out of the way. I also want to encourage you to set up your structures. Here is the branches here is the LET structures. Help for now. Why can't we raise funds ourselves? Let's not wait for ANC daar bo nie. Kom ons is die ANC, man. Ons het alles gedoen in die past met niks of met bitches. So why don't we set up elections now, mobilize donations, we work together amongst ourselves. Let's put a plan together. You know what is needed in this. We must deal with bad apples in our organization. We must have the capacity. Look in the candidate selection process now. Or het hy begin. You could see die mense wat gecharged was, die mense wat criminal records, they were taken out. Okay, so I want to say to comrades, there is hope. All of us had to go through vetting. Hulle maak ons boeke op. We had to do lifestyle audits. We had to go for checks and all of those things. So, as long as people push, the ANC will change and will renew. Because that's what we need. For the ANC to survive, we need our people. We need to reclaim the ANC. Die mense moet die ANC capture. Nie die foreign selfish interest state capture nie. We must go back. Ons moet praat van die people's contract weer. Ons moet 'n solemn pledge maak met ons mense. Let's do something. Daar's klompie opportunities auntie vir die kinders, vir die jong mense. You know, President Mandela, President Ramaphosa just spoke now. Hy gaan nou open up the teacher assistants again. They're going to recruit another 30,000 youngsters. So if your child has matric or graduate, he or she can fill in the form and hy kan gaan werk vir R5,000 by die skool. He can help a teacher. There is now 15,000 new police jobs ook vir ons kinders. So, en ek werk met die portfolio van small business. So what we do, if you can set up a cooperative, you can register your cooperative. Ek het al die details vir Darryl gegee. If you can set up, if you do a cheese en jammer or tuisbedryf or whatever,
government is not going to give you money, but we'll buy the equipment. That's great. We'll buy the machines. We'll buy the bakery stuff. Because we also don't want you to take the money of government and buy BMWs or whatever. We want to give the money to, and you must make the business. And some of the money is also actually loans, 5% loans. So if you want to start a spaza shop, we want to encourage our people to take spaza shops. Don't complain only about foreigners. You can open a spaza shop. The government give you, I think it's 30,000 revolving credit stock. So if you you get your stock from government, and if you pay the money back in 60 days, then you can get more stock and more stock and more. So there's lots of opportunities that this ANC caring government gives. We still ask you to be loyal to the ANC. We ask you to vote for the ANC, and we ask you to roll up your sleeves, help us to be better comrades. Baie dankie. Aman klaar. All power to the people. Okay, ek sal maar nou 'n bietjie na die ander duiding toe verander wat ons van gepraat het. Ons is nou naby die elections, nou die 29ste Mei maar. Wat ek nou wil kyk, ek gaan los die probleme wat daar gewees het van die elections, die tye wat tevore gaan. Ek wil kom nou hier by die elections sodat nou gaan kom, by die budget story. Die eerste vraag van my, wat gaan die budget wees vir enige wijk? Want ek het 'n probleem, as dit kyk, daar kom na elections tyd. Jy werk so hard en hard en hard. Om eerlik te wees, as jy sien Golfstraat, van die Golfstraat in die landse straat, dan was het Long Street en soos in Cape Town. Allemaal die meeste van hulle was ANC members. Die vat die ballots per area, die meeste was ANC members. Nou ons kom by elections. Nee. Jy die mense wat jy georganiseer het, wat samen jou gaan werk, vir elections, jy is die coördinator van die komitee wat jy werk. Jy werk met die mense. Nou jy kom, jy werk, jy vraag die mense, van wat gebeur het, ons altyd gewerk het, altyd kos gehad van die mense, so altyd die paal moet wees. Nou jy werk met die mense, as een coördinator, hulle kyk aan jou, jy wat die coördinators, jy moet vir hulle kos gee. Dat is niks om hulle te gee nie. My hart is eintlik baie seer oor wijk 7. Wijk 7 se gemeente, se inwoners is stikken, omdat hulle nie die raadslid ken nie. En die raadslid werk nie hier in wijk 7 nie. Ons soek nie geld nie, ons soek net hulp. Op rede is die ons bly in hierdie huisies. Beetje box huisies. Ja, RDP. RDP huisies, nee. Hierdie RDP huisies staan al lank. Dit leek by die dakke. Dit leek by die vensters in. Ons jaartse is nat. Ons wil net hê hy moet sigbaar wees om ons klagtes na vore te neem. En ons sien hom nie. En dit is een van die redes wat wijk 7 so swak doen. Want nou, jy wat hier werk, nou gaan jy weer na die persoon toe, nou sê jy vir die persoon, nou sê hulle waar was hulle gewees, toe ons in die nood was daar niemand die, nou raak het weer verkiesingstyd, nou wil julle uitkom, nou wil julle hê, ons moet vir julle stem, nou noem jy dit vir ons raadslid Solomon, baie van ons mense hier, ken nie Solomon nie, jy wat nou op in die veld werk, nou moet jy gaan staan, jy moet nou heuning in hulle monde sit, hulle moet dit aflek, 'n volgende keer kyk hulle julle weer, dieselfde, soos met die t-shirts, die mense as dit verkiesingstye is, wil die mense gebekend wees, nou vra jy by die raadslid in die t-shirts, hulle gee nie eers vir die mense t-shirts nie, en nou verloor ons stemme, deur dit stemme, deur sy nalatigheid, verstaan, want hy kom nie te bestem na ons gemeente toe nie, ons gemeente stem, nou kom die ander partye se mense in, nou gee ons gemeenskap mense vir die ander partye hulle probleme, nou sien jy wat 'n gap maak ons maak net so goed op dit, nou die mense hardloop met goed dat ons ANC mense al lankal gedoen het. Nou vat hy mense, wat nie weet hoe lang kom ons met hierdie mense aan nie, nou gaan hulle met hy goed na vore toe, of die eindelike storie is die ANC het al lankal die ding aangespreek, maar nou kom jy, die gas al klaar in die rol, jy weet nie waarvan nou kom het, nou vat jy dit, het lyk as jy jou idee gewees, maar het was die ANC, maar omdat ons raadslid slapgattig is, kom die ander party, en hy vat die ding, wat hy nie voorgewerk het, net so.
en hardloop by mee doen. En weet jy wat? Onze mense is verleer. En onze mense, omdat onze mense verleer is, nou kom hy ou en hy smeer hy ou en hy gaan hulle. Verstaan? Hier's baie van onze pensionaris wat sukkel met onze kragprobleme. Met ons die krag word geblok, behuising van hulle en nou kom almal en hulle hardloop en hulle gaan. Ek weet van baie partye wat nou weer ingehardloop het. En dit is vir my seer. Nou sê die mense vir my, sien jy julle ANC mense, julle beteken niks, maar dinge sê vir my iets gedoen. Dit is nie dit nie. Die ding was 'n proses gewees. Ek het nou net gekom en ek het hom net gegaan en ek het gehardloop. So ons wil graag hê, jy moet iemand in wijk 7 wees wat wijk 7 weer gaan opkeer. Toe goed Nick toe Rooiland hier gewees het in wijk 7. Van daar tot daar aan die kant het ons gewerk soos in werk. Ons was eendrag ANC members. Ons het hierdie wijk gewerk. Ons verloor hierdie wijk nou, want daar is niemand wat terugkyk na ons arme mense wat swaar kry nie. So kom ons kry iemand wat regtig wil vir wijk 7 staan. En ons kyk as ons die wijk 7 weer op die been kan kry, soos wat ons wijk 7 op die been gekry het. Ons sal nie meer hier bestaan het nie. 2 jaar moes ek self sukkel om hierdie oom by die stemblok te kry. Ek is jammer, maar ek ken hom. En ek weet hoe klop sy hart. Ek het uit my eie moeite gemaak om hom 'n ryding te kry om hom te kom haal. Verstaan, hier's baie van ons ou mense, sterk ANC mense, wat in Gostraat bly, wat in Parkdene bly, wat niemand kan belangstel nie. En omdat ons nie belangstel en hulle nie sit en ook op. En nou draai hulle kinders ook na 'n ander party. Verkeerd is, kom ons raak meer sigbaar vir die ou ANC mense en ons stel hom op en ons hardloop tot verder. ANC se reps is veronderstel om nie te wees vir ons. En ons is besig om dit aan te spreek. Ons steek dit nie weg nie. Daar is probleme. Wat sê met? En ons gaan kyk om binne die jaar voor regime, maar moet daar veranderinge kom nie. Nie veranderinge nie, veranderinge in hoe ons gemeenskap behandel. Want ons kan nie verkies word as 'n councillor en dan is ons 'n spook. Ons word betaal deur een. Dan die ANC ons betaal, dan is daar sekere werke wat ons moet doen. Dis ons kom reeds lank. Hy was ook 'n councillor en ons weet hy sê voetjies stomp hardloop aan Ward 30. En dit verwag ons van enige van ons councillors. Die probleme wat hier noem, aan ons oneens. Die probleem wat hier noem, is heel van onze probleme wat ons het in Ward. Onze councillors wat nou man, daar's councillors wat uitgevoer werden, dat ons zeggen van gaan en daar dan moet er heel veel budget zien. Als er problemen is, moet hulle die skakel wees tussen die gemeenskap en die munisipaliteit. Dit is moeilik om van 'n kos eintlik te gee. Kry hulle 2 kilogram hoender word van hy prys word gesê. En daai prys word van uitgehaal in Lawaaikamp. Waar laat dit ons? En ek blameer nie die mense se hulle voel. Ek is 'n loyal ANC en I will die one. Ek voel nie dat die mense voel ook hier. Ons beteken vir hulle. Hoe dan nou waarna? So my request is, iets moet gedoen word met ons raadslid van Lawaaikamp. Dankie. Omdat ek dink ons grievances moet gekry word. Julle as ANC members and supporters, you're within your rights to raise the issues quite sharply with us as leaders. Onze boot St. George ligt in die breingebieden, maar hulle word heeltemal geïgnoreerd. Gaan ons naar een meeting toe. Oké, ek is altyd-talig, so ek het geen probleem nie. Gaan ons naar een meeting toe, dan praat ons kosse. Ons waren nie van die mense, verstaan hulle of wat nie. Ons moet die attitude change, want die ANC is nie net vir swart mense soos ek nie. Die ANC het nie daar begin net vir swart mense nie. Ons moet probeer om, as ons George wil wen, moet ons weer die brein mense betrek. Ons moet, kijk soos nou, ons concentreer daar. Dis voting time. Waar is Rosemont? Al die plek, ons moet daar in zoom nou. En die mense probeer terugwen. Nou kom die PA, en PA gee geld. Kom die ander party, hulle gee kos. Nou vra die mense, wat gee die ANC vir ons? Ons weet, ons het nie geld as die ANC nie. Maar as jy jou leader sien, dan laat het jou goed voel. Jy sien jou leader. Ek staan af.
Dankie. Jy weet Jy kan nie 'n party join vir kos nie. Ja, Ja, ja. Jy wil tyd met aan die party wees. Jy nie gedwing word om van by te stem nie. Om kos te gee en hy dinge nie. Ek wil ook net sê, net om die organisasie bietjie te bou. Weet julle wat gebeur? Ons organisasie is in die tyd. As ons nou weer terug waar ons was. In 'n ondergrondse beweging. Wat die bestaan nie. Mense, hier gaan niks aan nie. In Parkdene, Rosemore, Cornwall, Boyet, gaan niks aan nie. Weet waar leef die ANC? Die ANC leef 'n klein bietjie in Thembalethu. Die ANC leef in Lebaikam. Waar nie 'n raadslid betrokke is. En ek voel mense, ek voel gegriep oor die manier waarop ons mense, ek voel nie vrymoedig. In die tyd voel ek vrymoedig om vir 'n ou te gaan sê ek is 'n ANC member. Wanneer ek my baret dra, dan skrik mense in Parkdene. Dan skrik hulle, waarna kom jy nog? Want ons bestaan hier nie. As 1 en 2 mense, ons is die meerderheid. Maar hier gebeur, en iemand moet aangespreek word vir dit. Mense, ons kan nie uitgaan. Dat is baie dankie wat hy gister gesê. Ons kan nie uitgaan. In 'n verteenwoordiging opsit. Soos die PA nou heiliglik, en soos die DA heiliglik, en soos die EFF heiliglik, aan ons optrede. En ek wil toch vir mense vra. Ons parlementslid wil ek vra. Kan ons nie? Ons wil graag betrokke raak. Maar ons het nie ouens wat ons hande omhoog hou nie. Ons is maar net hier. Ons is maar net hier en dit behoort nie so te wees. Ek wil net vra. Gee ons die tool, man, om weer aan te beweeg. Om mense te oortuig. Luister, dit is waaroor die politiek gaan. Nee, ek soek niks vir my nie. Ek soek niks vir my nie. Ek wil ons mense. Ons verval hierso. Ons kinders. Dit gaan nie goed met hulle nie. Want dit is nie 'n rigting nie. Mense, ons moet weet, waar laat ons toe in party toe, aan 'n party wat nou opkom. ANC kom lankal aan mense. En toe sê my vrou vir Donovan, die Here gaan jou nie hande kry. kan nie appetyn. Pulong. Moet onthou, kyk waar swerf hy nou. Hy's nou by die frontklere. Hy's bang om haar te pak. Om haar met sy mense daar. En hy wil nie oor die pad gaan nie, want hy weet hy speel daai anti-hoopgeld. Ja. Dankie broeder. Nee, onthou mense, julle moet weet waar laat julle toe. Onthou ANC kom lang tyd al af. Ek weet in organisasies. Jy word ingevou. Is daar mens, is daar voorsiening gemaak in ons konstitusie as 'n raadslid nie sy deel doen nie, dat ons hom kan dismis. Dis my eerste vraag. Want van ons raadslid gekies, ek wil nie weer herhaal wat die ander kontraks gesê het ons nog nooit vir Solomon, ek gaan sy naam noem, het ons nog nooit in die area gesien nie. Gaan Solomon vir ons nou deurvat na verkiesing toe? En hoe lank gaan Solomon na? Is daar nie 'n manier om van hy man ontslae te word voor verkiesing? Want ons het die gevoel, ons wil nou nie meer vote in Ward 7 nie, deur die sy van hom. Want as hy nie drankhuise sit, dan gebruik hy Parkdene se mense. Where do we belong? Waar behoort ons dan? Is dit die geval is? Alles word gedoen in Lebaikam. Ons sien hulle nooit nie. Wie is die ward committees? Want Lebaikam en Parkdene, Ward 7 is Ward 7. Nou, is dat deel van Ward 7 se mense wat ward committees is? Waar laat dit ons? It's a concern really.
En ek is bekend vir die ANC en mense vra vir my vrae en ek kan hulle nie antwoord gee nie. Dit lyk jy's 'n leienaar at the end of the day. Want ons sien nie ons sien nie ons raadslid. En ons is 'n shadow van waar ons is. En ons het ons eie challenge. Ons eie internal bakleierery of factional fights and divisions en dat. Ek kan maar straight praat because ek praat nou met die ANC members. Ek kan straight praat, ek nie die om te sugarcoat nie. Ek praat met die leadership, die elders van ons movement. Kom ek langer, kom ek van ver. Ons was samen in the youth structures. I'm going to mix it in English and Afrikaans. That's fine. So my words here is just to give words of encouragement. What to say to the veterans, please keep your faith in the African National Congress. And we also want to get younger people into the organization. Our comrade, you have the institutional memory. You have the memory for the organization. You remember the times when the ANC was really, and that was a struggle. Like I come, we had the campaigns, we had the workers' community struggles here. And I think sometimes the ANC have lost its way. As though elections, nou wil ons nou weer terugkom na ons mense toe. En ons vra ons mense asseblief, give us nog 'n kans. We want another chance. You know, I've told a lot of our veterans, if they're angry with the ANC, they don't vote other way. They just stay away. But you see now, with the president and the new leadership that we have and the renewal that is happening, you can see progress. We can see changes. We can see, you know, there's a lot of people that want to confuse that with this new MK parties and voting division. And I'm asking the veterans, the MK veterans here that come from far. They are selfish people and die ANC kan deal met hy. Ons vra die veterans hier om vir ons unity te bring. Ons vra die veterans hier om vir ons te help met activities. Ek wil nie eintlik praat voor ek hier 'n briefing kan kry van Congress. Wat gaan aan? You see, normally, leaders moet eers stil bly. Normally, leaders moet eers sê, okay, kom ons hoor wat die issue is. En kyk, wat die report moet ek stuur na parliament toe, national government toe, en sê, kyk, wat intervention is needed met die province, hoe kan ons kyk om te deal met die... As ons nog geld kan kry en die budget, ons die pensioen is met sogar 20% increase to it. That is what we need to down this because the conditions is swak ons nie. It's moeilik. I mean, almal sukkel. Die interest rate is high and your money, your pension money, I don't have to tell you. Julle help nog, nie vir julle self, julle help nog julle family. Julle kan dit as jy al alleen eet. And the end, you have to help others also. So, ons vra nog altyd, lend us your support, but more than your support, even as julle kan help some women, even as julle net kan praat met die jong mense, you got young people in your house, you have history, you have experience of sparkling, of how it was in the past. Yes, sometimes we're disappointed, yes, sometimes we're angry, yes, sometimes, but I want us to, ons as mense moet stap by. Ons glo waarlik in 'n God. We believe in a God and we believe that faith will carry us through. So I just want to give words of encouragement, bemoediging for ons comrades, especially our veterans. You know, we want good leaders here. Ons wil leiers hê, especially die jong mense, en daai 'n message vir jong mense. Ons councillors en ons local leaders is hier. But ons wil hulle moet kyk agter ons mense. If you are in positions of leadership, your primary objective is nie om jouself ryk te maak, om nie involved te wees in jou eie ding nie. Your primary objective is om te serve and to solve our people's problems. That is the agenda van die ANC. That is the main purpose. Soos hulle sal sê, miskien 'n soccer club, they only focus on soccer and winning the game. Ons is in die political dinges. Ons purpose is om ons mense te verdien. Hy hier van Mandela se daar. Van die RDP daar. In 94 and it's 30 years on now. 30 years on now. Nou, baie mense sal sê
apartheid wat beter as dit nou is. Ons kan nie agree met daai nie. Ons kan nie agree met daai nie. Because even met al onze problems, onze mense het dan iets. Onze mense het dan iets en onze jong mense kan voren toe gaan. Onze kinders kry NSFAS bursaries nou. As wat hulle moet net in die skool bly. As hulle 'n matriek maak, if they pass matriek en die mammy die bursary geld het, die state vir jou full cost bursary. Hoeveel van onze kinders het nie gebenefit nie? So ons praat, 1 of 2 generations, die mammy is, en die oupa kan miskien onletterd wees, maar die kinders kan nou opgaan. Hulle kan skool gaan en hulle kan beter jobs kry. So ons kan in 2 generations uit die poverty trap kom. Ja. Bijvoorbeeld huise. Je hebt ons gehad aan het land. Hoe makkelijk Het was plaktes. Vooral waar we gaan staan, wat de provincie. Wie het provincie? Wie het ANC. ANC.